AGS Paarl Protea, ek kan nie glo dat hierdie jaar verby is nie. So vinnig het die tyd uitgeloop en tog is daar so baie mense van ons gemeente, lidmate wat vir my gesê het, hulle het 'n baie moeilike jaar agter die rug, dat hierdie werklik vir hulle 'n groot uitdaging was. En my gebed vir jou is dat jy deur die uitdagings van 2026 sterker geword het, 'n wyser geword het, en dat ons die nuwe jaar sal binnegaan met daai wysheid en met daai kennis om selfs die moeilike uitdagings van 2026 by die horings kan pak en suksesvol kan deursien, sodat ons ook aan die einde van volgende jaar kan kom en terugkyk en sê, die Here het ons gelei. Ek is so trots op ons gemeente. Die laaste tyd het ons gesien hoe nuwe mense ons deure binnenkom, 'n opgewondenheid, 'n nuwe gees, 'n nuwe opgewondenheid wat heers onder die besoekers, die lidmate, mense wat my kontak. En ons ervaar regtig waar dat God besig is om 'n wonderlike werk te doen in AGS Paarl Protea. En ek dink dit is vir my 'n voorreg om deel te kan wees daarvan. En ek sien dat ons hierdie nuwe jaar binnegaan, dat ons grense sal oorskry, dat ons sal oorloop. U sal onthou, ek het gesê AGS Paarl Protea sal 'n watergat wees in 'n woestyn. Ek sien hoe dit plaasvind met ons tieners, met Youth Revive wat oorloop, en ek wil dit ook sien vir ons gemeente. Nooi mense saam. Ons gaan 'n gemeente bou wat werklik gesentreer is rondom Christus. Ons gaan diep in delf in die skrif. Ons roeping is nie om ander mense te beïndruk met allerhande mooi goedjies en al die dinge nie. Ons wil mense beïndruk met die kwaliteit van die boodskappe wat uitgaan, met die kwaliteit van ons praise and worship. In ons gebrokenheid wil ons nog steeds die beste wees wat God wil hê ons moet wees, en nie wat mense altyd van ons verwag nie. Mag hierdie Kersfees vir jou 'n geseënde familietyd wees, en mag jy Christus op 'n besonderse manier ervaar. En ek wil tog vra dat as jy op die pad gaan ry, ry veilig, dink vir ander mense om jou, bly by die reëls, kyk uit vir ander, vir jou vriende. Kom ons bid vir mekaar. Ons vertrou dat die Here ons almal veilig sal terugbesorg hier in die Parel na hierdie vakansie. Ek wens vir jou net die beste vir 2026. Van my, van Martha en ons kinders, wil ek vir jou sê, mag die Here se seën om jou wees en jou toemaak en toevou op elke faset van jou lewe. En dan wil ek ook van my en Wilma en Tannie Shamaine en Johan en Angelique en ons almal wat elke dag hier by die kerk is, wil ek vir jou sê dankie. Dankie dat julle ons gedra het, dat julle ons geondersteun het deur die jaar. Elke nou en dan gevra het, hoe gaan dit? Net daai handdruk en daai hand op die skouer wat sê ek dink aan jou, ek ondersteun jou, ons staan saam met julle in gebed, ons loof die Here vir julle. Dankie vir julle bemoediging. Dankie vir daai deurdra, vir daai toevertroue van die verantwoordelikhede wat die Here op ons gelê het. Ons gaan hierdie jaar aanpak, AGS Paarl Protea, en dit gaan 'n suksesvolle jaar wees. Ek sien uit, mag hierdie feesseisoen vir jou 'n wonderlike tyd wees. Die Here seën jou.